Goeiemôre. Dit is vandag die 30ste April en môre is dit die 1ste Mei. Nou as jy nou die afgelope paar dae of weke miskien nie so baie besig was nie, of dalk glad nie besig was nie, en daaroor skuldig gevoel het, dan kan jy môre die 1ste Mei heerlik afvat, sonder om skuldig te voel. Jy kan wel nog ons afspraak 6 uur nakom. Ek gaan nog, as die Here vir my spaar, gaan ek dit nog tot Saterdagoggend doen. Maar kom ons bid eers lekker saam. Maak so lank die Bybel oop by Matteus 24. Ons is mos besig om dit deur te werk en ons gaan 'n baie interessante gedeelte vanoggend lees. Maar kom ons vra eers vir die Here om vir ons daarin te help. Ag dierbare Here, dit is donderdag, die 30ste April. Ons is almal soos klei in die hande. Maar U Here is God, die Almagtige. U beskik oor ons lewe en daarom weet ons dat ons U kan vertrou. Ons weet, Here, dat U vir ons kom ontmoet en vir ons kom aanraak waar elkeen van ons is met die verskillende emosies wat ons dalk het, die verskillende vraagstukke of probleme. Maar dankie Here dat ons kan weet, soos wat dit ook vir ons gesê is, dat U Here vir ons tot beproewing bring, om ons te leer om nie op onsself staat te maak nie. Daar in 2 Korintiërs 1 het U vir ons dit so mooi geleer, dat ons deur beproewing geleer word om Jesus Christus te vertrou. Ons bid ook dan nou Here U seën toe op hierdie Matteus 24, maak dit vir ons oop, maak dit vir ons duidelik, en as ons dit dalk vandag nie heeltemal reg verstaan nie, gee ons dan deur die Gees insig, om ook daaruit te groei. Ons vra dit, want U is ons Here, en ons is deur die U genade, is ons U kinders. Dankie daarvoor, Here. Amen. Kom ons lees uit Matteus 24, en ons gaan lees vanaf vers 36 af, tot daar by vers 44. Nou ek is amper bang om oor hierdie gedeelte te lees, want dit het nou 'n bietjie van 'n ander kleur, en dis die gedeelte wat baie wyd en suid eintlik gedebatteer word, en wat vir 'n mens sê, maar sien jy, daar staan dit, en ek praat van die wegraping, en ek is nie lus om in 'n teologiese debat hierin te verval nie, dis ook nie reg nie, maar kom ons lees en ons kyk wat sê die Here vir ons. Hier staan die profetiese rede, die dag en die uur van die wederkoms. Maar niemand weet wanneer daardie dag en uur kom nie. Nie die engele in die hemel, ook nie die Seun nie. Net die Vader weet dit. Soos dit in die dae van Noag was, sal dit ook wees by die koms van die Seun van die mens. In daardie dae, voor die sondeval, het hulle soos gewoonlik, luister baie mooi, geëet en gedrink en getrou, tot op die dag dat Noag in die ark ingegaan het. Hulle het nie besef wat aan die gang was nie, totdat die sondvloed gekom en hulle almal weggesleer het. Net so sal dit gaan by die koms van die Seun van die mens. Dan sal 2 mense op die land werk, die een sal saamgeneem en die ander een agtergelaat word. 2 vroue sal by die meel koring maal, die een sal saamgeneem en die ander een agtergelaat word. Bly dus waaksaam, omdat julle nie weet watter dag julle Here kom nie. Onthou dit, as die huiseienaar geweet het watter tyd van die nag die dief kom, sou hy wag gehou het en nie toegelaat het dat daar in sy huis ingebreek word nie. Om dieselfde rede moet julle ook altyd gereed wees, want die Seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. Nou ek wil graag saam met dit, wat ek lees uit 1 Tessalonisense, en ek het nou ongelukkig nie by Bybel voor die tyd oopgemaak nie, maar ek wil graag lees uit 1 Tessalonisense, 'n baie mooi hoofstuk, 1 Tessalonisense 5, en hier staan dit geskryf, 1 Tessalonisense 5, dis op bladsy 270, oor die tyd en omstandighede wanneer hierdie dinge sal gebeur,
opskrif is die wederkoms van die Here, is dit nie nodig om aan julle te skrywe nie. Julle weet self maar al te goed, dat die dag van die Here onverwags kom, soos 'n dief in die nag. Wanneer die mense sê, alles is rustig en veilig, sal die ondergang hulle skielik oorval, soos geboortepyne 'n swanger vrou, en niemand sal ontkom nie. Maar broers, julle leef nie in die duisternis nie. Die dag sal julle nie soos 'n dief oorval nie. Julle is tog almal mense van die lig, mense van die dag. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons wakker bly en nugter wees. Laat ons dan nie slaap nie, dan die wat slaap is van die nag, en die wat hulle dronk drink is van die nag. Maar ons wat van die dag is, daarby vers 8, moet nugter wees. Ons moet geloof en liefde as borsharnas dra, en die hoop op die verlossing as helm. God het ons tog nie bestem om gestraf te word nie, maar om deur ons Here Jesus Christus verlos te word. Hy het ter wille van ons gesterwe, sodat ons, of ons by sy koms nog lewe of reeds dood is, saam met hom kan lewe. Praat mekaar moed in, en versterk mekaar, dan met hierdie woorde, soos julle trouens reeds doen. Nou ja, ek gaan my Bybel by altyd plekke oophou, en miskien kom ek nie weer by 1 Tessalonisense 5 vanoggend uit nie, maar kom ons kyk 'n bietjie na Matteus 24. Hier by Matteus 24 vers 36, staan 'n vers waaroor mense ook 'n vraag het. Hier staan, maar niemand weet wanneer daardie dag en uur kom nie. Nie die engele nie, die engele in die hemel nie, en ook nie die Seun nie. Net die Vader weet dit. Nou geliefdes, daar word op 2 maniere van die Here Jesus gepraat in die Bybel. Hy het 'n klomp titels, maar die een is die Seun van die mens, en die ander een is die Seun van God. Nou, met sy omwandelinge op aarde, praat hy van homself as die Seun van die mens. Maar hy word ook genoem die Seun van God. Maar as die Seun van die mens, waar hy hier in sy menslike gestalte nog was en met die disippels gepraat het, weet hy self nog nie wanneer die wederkoms kom nie. Maar in sy godheid sal hy, net soos die Vader, weet. Daarom sê hy vir hulle, en wil hy eintlik nie die atmosfeer skep, dat almal nou sekere inleeswerk moet doen oor wat hy oor die wederkoms sê nie. Hy sê vir hulle, ek weet nie wanneer dit kom nie. So jy hoef nie eens te probeer om my daaroor te vra nie, want ek weet nie. Dat hy wel kom, dit weet hy. Dat hy wel in mag en in majesteit kom, dit weet die Here Jesus Christus. Maar kyk wat sê hy verder. Hy sê, soos wat dit in Noag se tyd was. Nou, geliefdes, ons ken die verhaal van Noag, en as jy wil, kan jy dit weer 'n bietjie daar in Genesis gaan lees. Maar hy sê, Noag het 'n opdrag gekry van God af, en hy moes 'n ark bou, en die presiese afmetings die Here ook vir hom gegee. Maar Noag het die ark gebou, ek kan nie onthou hoe lank dit geneem het nie. Maar die mense om Noag het sekerlik mos vir hom gespot, ons weet dit. En het nie verstaan waarmee hy besig is of wat hy doen nie. Net so sal dit wees in die tyd van Jesus Christus se wederkoms. Hier staan dit in soveel woorde geskryf, dat die mense sal maar eet en drink soos gewoonlik. Mense sal dus met hulle gewone lewe aangaan, soos ook dan in Noag se tyd. Noag het sy ark gebou, hy het sy opdrag gekry, die mense rondom hom wat onverskillig was, ongelowig was, wat regtig waar nie aan die Here getrou was nie, hulle het aangegaan met 'n normale lewe. So mens kan hierdie teken, of mens kan hierdie koms van die Here Jesus, kan jy nie bereken nie. Net die vorige paragraaf het vir ons gesê, 'n vyeboom se stam word sag en hy kry blare, dan weet 'n mens dat hy binnekort gaan vrug dra. So is hierdie tekens om vir ons heeltyd te herinner, ek is op pad,
ek is op pad, ek is op pad. En staan hier dan geskryf, dat ook by die koms van die Here Jesus sê, daar by vers 39, net so sal dit gaan by die koms van die Seun van die Mens. Dan sal daar 2 mense op die land wees, en dis mos nou ons kritieke teks. 2 mense staan op die land, 1 word saamgeneem, 1 bly agter, 2 vrouens maal meel by die meele, 1 bly agter, 1 gaan saam. Wat beteken dit? Dit wys vir 'n mens, en dis wat die Here Jesus hierdeur wil tuisbring. Die mense en ek en jy gaan aan met ons normale take, gaan aan met ons normale lewe, ons het ons normale gesprekke, het sy by die werk, het sy by die huis. Maar as die Here Jesus Christus kom, en dis net 1 wederkoms, as hierdie tekens in die hemel verskyn, en as hy in sy majesteit kom, en met mag kom, gaan inderdaad 1 saam met die Here Jesus, in sy koninkryk in, en 1 sal agterbly. Dit gaan u môre, heel moontlik môre, ek is nog nie seker van my reeks nie, maar ons gaan heel moontlik môre, gaan ek vir u wys, of dan nou Saterdag, u moet dit nie mis nie, gaan ek dan vir u wys, hoe dit dan werk. Maar hierdie teks gee nie vir ons genoeg bewyse, dat daar 'n tweede koms is nie. 'n eerste koms met sy geboorte, 'n tweede koms met die wegraping, 'n derde koms met sy finale koms nie. Ons verstaan die skrif as 'n geboorte, en sy finale koms, en daarom moet ons gereed wees. Hier staan dan geskryf, bly dus waaksaam, omdat julle nie weet watter dag julle Here kom nie. Wees waaksaam. Geliefdes, nie 'n pa of 'n ma, of 'n seun of 'n dogter, of 'n seentjie of 'n dogtertjie, kan dit uitstel nie. Daarom is hierdie pandemietyd, as dit nou deur wie ook al geïnisieer is met al sy conspiracy theories, maak nie saak nie. Dis 'n geleentheid wat God vir jou en vir my skep, sodat ek en jy oor hierdie saak finaal kan nadink. U sal onthou ook, ons het by die eredienste ook gehoor, met die Bybelstudies, besluit vandag vir Jesus. Besluit om jou lewe vir hom voluit te gee. Want dis dan wat 1 Tessalonisense 5 vir ons gesê het. Hy sê, maar broers, julle leef nie in die duisternis nie. Die dag sal julle nie soos 'n dief oorval nie. Julle is almal mense van die lig, mense van die dag. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons wakker bly en nugter wees. Die wat slaap is van die nag, en die wat hulle dronk drink is van die nag. Maar ons wat van die dag is, moet nugter wees. Ons moet geloof en liefde as borsharnas dra, en die hoop op die verlossing as helm. So, wat 1 Tessalonisense 5 vir ons wil sê is, lewe. Lewe. Lewe tot eer van die Here. Leef in die lig, leef in die dag. Dan het ek en jy, of ons op die land werk, en of ons by die meele werk, en of ons by 'n auditeursmaatskappy sit, en of ons by 'n prokureursmaatskappy sit, en of ek by 'n hospitaal werk, en of ek 'n mediese praktyk moet aan die gang hou, en of ek 'n predikant is, en of ek doodgewone huisvrou is, dit maak nie saak, die punt is, wees waaksaam. En om vergelyk dit deur dan te sê, as daar dan 'n dief by jou sou kom inbreek, en die huiseienaar weet hoe laat jy dit sou doen, dan sal hy gereed wees en sal daar nie 'n inbraak wees nie. So wat die Here by ons bepleit is, moenie onkant gevang word nie. Moenie onkant gevang word nie. Ons as kinders van God, of ons op daai tydstip sal lewe, en of ons dood sal wees, ons sal dit almal beleef. Die koms van die Seun van God. Die koms van Jesus Christus, as regter en as koning. Kom ons sê vir die Here dankie. O dierbare Here, ons wil vir u dankie sê, dat ons die voorreg het, Here, om te kan glo in die wederkoms van Jesus Christus. Ons wil vir u dankie sê, dat u woord vandag met ons praat, en vir ons sê, niemand weet watter dag dit is nie, maar wees jy gereed. Maar Here, behalwe die wederkoms, behalwe die weerligstraal, die trompet,
die hemelliggame wat dit gaan verdwyn, behalwe die ongelooflike, wonderlike koms van U op die wolke en die trompet geskal, weet ons, U kan ook môre vir ons, enige een van ons individueel kom haal. U kan ons môre en vandag laat sterf. Maak dan, Here, dat ons ook dit as ons individuele wederkoms sien, en dat ons gereed sal wees, vir hoe ook al, wanneer ook al, U ons kom haal. Here, ons wil vir U dankie sê, dat ons mag leef, met hierdie vooruitsig, dat U vra hierdie 30 of 40 of 50 of 10 of 5 of 80 of 86 jaar op hierdie aarde. En U sluit vir ons die hemele oop. Ag Here Jesus, dankie dat U die prys betaal het. Vader, dankie dat U die wêreld en vir ons so lief het. Heilige Gees, dankie dat U hart in ons harte werk om ons daarvan te oortuig. Laat hierdie woord dan nou geseënd wees en dat dit vrug dra in ons lewe. Amen. Baie dankie. Sien U môre om en by 6 uur of die tyd wat U pas. Totsiens.